welkom by hierdie tweede gebedsoefening van ons online retreat. Die tekstgedeelte waarby ons vandag in ons tyd van stilte en ontmoeting met die Here gaan stilstaan, is Lukas 24. Die gedeelte van Jesus op pad was na die dorpie toe Emmaus, na sy opstanding. Ek wil jou graag nooi om hierdie inleidende video na te kyk en jy kan ook 'n paar notas maak en dan is jy welkom om die videoetjie af te sit en jou eie tyd van gebed en ontmoeting en stilte met die Here binne te gaan. Ek hoor onlangs die baie mooie storie van 'n groepie toeriste wat 'n kathedraal in die platteland van Italië gaan besoek het met die verwagting dat blykbaar die kathedraal se dak, se plafon, die mooiste kunswerke bevat. Hulle het die kathedraal gaan besoek en toe hulle inkom by die kathedraal, het hulle opgekyk onmiddellik na die dak en gesien dat die kunswerk die mooiste kleure en tekstuur het, maar toe hulle probeer kyk het hulle gesien alles is buite fokus. Is nie in verhouding ook met mekaar nie. Dit was 'n groot teleurstelling. Gelukkig was daar 'n gids wat binne in die kathedraal gewerk het wat hulle toe nader nooi en hy nooi hulle toe na die voorkant toe van die kathedraal waar 'n marmer blad is en toe hulle op die marmerblad staan het hy hulle genooi en gesê kyk nou op. En toe hulle opkyk na die dak het hulle hierdie pragtige kunswerk gesien waar alles skielik in verhouding tot mekaar is en waar alles in fokus is. Die verhaaltjie het my geweldig baie gehelp toe ek het gehoor het. Want ek het besef dat die plek waar ek staan en van waar ek dikwels na die lewe kyk en kyk na dit wat in die wêreld aangaan en om my gebeur, die plek waar ek staan, dikwels bepaal of die goed waarna ek kyk sin maak, of dit in fokus is, of dit in verhouding is met mekaar. Dit het my gehelp om te besef dat my fokus en visie dikwels nie in plek is nie. En dit was eintlik vir my amper 'n uitnodiging waarin ek besef het ek moet die Gees daagliks in my lewe toelaat om my as ware te vat na die plek van waar ek vanuit God se hart na die wêreld en na dit wat rondom my gebeur kan kyk. Ek moet vanuit God se hart kyk na, ek moet vanuit God se liefde kyk, ek moet vanuit God se sorg na die wêreld kyk, ek moet vanuit God se hart en sin vir geregtigheid en vir vrede. Daarna kyk, ek moet kyk vanuit God se pyn en van God se seer. Dis die plek waar ek moet gaan staan as ek na die goed rondom my kyk. Ons soveel goed in die lewe wat dit vir ons moeilik maak om goed in fokus te sien, in verhouding te sien. Daar's goed wat my ook, soos ek glo ook vir jou, dikwels blind maak. Wat maak dat ek nie weet waar God is en hoe om God hierin te kan sien en as die opgestaande Here raak te sien nie. En die verhaal van die Emmausgangers hier in Lukas 24 is 'n verhaal wat eintlik vir ons wil wys hoe die trauma van die gebeure in Jerusalem gemaak het dat hierdie Emmausgangers Jesus glad nie herken het as die opgestaande Here nie. Hulle teleurstelling, hulle verwagtinge, hulle vrese, al hierdie onsekerhede wat hulle beleef het, het gemaak dat wanneer die lewende Jesus saam met hulle stap, hulle dit nie kan herken nie. En dis eers later as hulle hom innooi om saam met hulle in hulle eie huis in te gaan en aan hulle tafel te kom sit. Dis eers wanneer die brood gebreek word en hulle saam eet, dat hulle oë oop gaan. En hulle Jesus werklik as die opgestaande Here erken het. So met hierdie gebedsoefening vandag wil ek jou graag nooi om hierdie verhaal van Lukas 24 binne te gaan, eers saam met Jesus en die Emmausgangers. Ek wil jou nooi om saam met hulle te gaan stap, te beleef wat hierdie Emmausgangers moet beleef het na die kruisiging in Jerusalem. Dink aan die trauma wat hulle beleef het, aan die verwagtinge wat hulle gehad het. Ek wil jou nooi om hulle eie blindheid en ontsteltenis te probeer beleef, jouself in te leef daarin. En dan wil ek jou nooi om jouself ook in te leef in hoe dit vir Jesus moes wees, hoe hy dit moes beleef het. En dan wil ek jou nooi om saam met hulle in te gaan in die huis en die ervarings daar aan die tafel, saam met hulle te beleef, jouself in te leef in dit wat hulle moes ervaar het. Ek dink toe ek die verhaal gelees het, het ek besef hoe dikwels mense ook helemaal te ver na God soek. Dit is dikwels wanneer ons om innooi om by ons aan tafel te kom sit, dat ons om sien. Dit het my laat dink aan die pragtige gedig of gebed van Sheila Cousins, Klein Belade. Daar ken jy dit, ek wil dit sommer vir julle lees.
Sy skryf, ek soek die huis van die timmerman. Ek soek die tafel, die eenvoudig gedekte en die bereplek van die botterspaan van Maria die onbevlekte. Ek soek die dinge van hulle elke dag. Ek soek die praat en die makkelijke lach in daardie gebede huis. Neem hierdie pad, klop aan die deur, na buiten dwaal een vars broodgeer. Maar sê nou hulle is thuis. My moed begeef my en ek vlug, maar iets sê vir my, gaan terug, gaan terug. Sy staan reeds in die deurkosyn. Toe draai ek om en ek vind verstom. Ek het voor my eie deur gekom. My huis is hare, my huis is syne. Nou ken ek die huis van die timmerman. Ek ken die tafel, die eenvoudige dekte en die bereplek van die botterspaan van Maria die onbevlekte. Vir hierdie gebedsoefening wil ek jou nooi om weer soos die vorige gebedsoefening rustig by die Here stil te word op die tyd en op die plek en op die manier wat vir jou die beste pas. Gebruik genoeg tyd daarvoor. En dan wil ek jou nooi om rustig Lukas 24 vers 13 tot 35 een paar keer deur te lees. Luister fijn, sien die woorde raak. Lees dit een paar keer totdat jy in die verhaal kan inkom en jou Bybel kan wegsit. En dan in die verhaal in te kom deur dit te beleef met jou emoties, met jou sintuie. Dink oor die verhaal na. Beleef dit vanuit die Emmausgangers hoek. Beleef dit ook vir een oomblik vanuit Jesus' perspektief. En dan wil ek jou nooi om jouself toe te laat, om self deel van die verhaal te word. Jouself eintlik te beleef, waar stap jy op die oomblik in jou eie lewenspad? Jy stap nie op pad na Emmaus toe nie, maar waar is jy? Waar is jou paaie vandag? Waar reis jy? Wat in die afgelope tyd het dit vir jou moeilik gemaakt om Jesus as die opgestaane te erken? Wat is dalk die verwagtinge wat jy gehad het, die ervarings, die teleurstellings wat jy in die afgelope tyd beleef het? Ek wil jou nooi om dit te ervaar, ek wil jou nooi om dit weer te voel, dit baie eerlik in jouself en teenoor die Here te erken. Het erken wat doen dit aan jou, wat het aan jou maak. En dan wil ek jouself nooi om in gesprek te tree. Om saam met Jesus as het ware aan jou tafel te gaan sit en om in te nooi by jou. Daar in jou huis, daar waar jy sit. Dan wil ek jou nooi om in gesprek te tree met Jesus hieroor, om fijn te luister. Wat hoor jy? Wat wys hy vir jou? Wat wil hy met jou sien en hoor en ervaar? En ek wil jou nooi om nie haastig te wees nie, maar saam met Jesus aan tafel te vertoef. En wanneer jy saam in gesprek met hom was, geluister het, jou eie hart gedeel het, wil ek jou nooi om in die einde bloot rustig by die Here te vertoef. Daarna kan jy dalk weer vir jou kopie koffie gaan maak of tee, jou joernaal uithaal en dan wil ek jou nooi om oor hierdie gebedstyd en ontmoeting met die Here te reflekteer, daaroor te skryf en na te dink, wat vermoed jy, hoor jy by die Here? Wat het in jou geskuif van die begin van die gebed dalk tot aan die einde van die gebed? Wat beleef jy? So gebedsoefening sal jou weer so in die omgeving van 1 uur na 1 uur en 'n half kan neem. Gebruik genoeg tyd, moet nie hastig wees nie. Nou wil ek jou nooi om die video af te sit en jou eie tyd van gebed en ontmoeting met die Here in te gaan. Maar ek bid graag hierdie gebed saam met jou. Ek wil stil word, Here, en op U wag. Ek wil stil word dat ek kan verstaan wat in hierdie wêreld gebeur. Ek wil stil word sodat ek tussen die baie stemme in my lewe U stem kan erken en U kan raak sien. Ek wil stil word, Here, en op U wag. Amen.